Ek is ook een van die eienaars van Charlebel. En ek wil julle vir julle graag verduidelik rondom ons die shiitake reeks spesifiek. Ons het net om by te voeg by die vorige chili video. Ons het een nieuwe enetjie uitgebring, die Jalapeno Fiesta, en is precies wat hy sê, dis een fiesta, hy is baie mild, hy is rustig, hy is vir die ou wat graag die Jalapeno wil proe, maar nie die brand wil hê nie. Hy is heerlik as 'n slaai saus, as 'n saus oor jou slap chips, en sommer net is 'n dip saus vir enige iets anders. Ons het pickled shiitake. Hy is verskriklik gewild. Slaaie, hy is heerlik saam met 'n arbei, met rocketblare, en 'n bietjie salamietjie daarby. Is dit 'n heerlike somerslaai wat jy van hierdie ene kan maak, en in die olie wat hy gepreserveer is, kan jy ook natuurlik dit gebruik vir slaai sous. Dan het ons sweet and sour. Nou hierdie ene is verskriklik gewild, is interessant van ons produkte, die jare het ons uitgevind, dat ons het nogal meer mannelike customers vir hierdie produk as vrouwelike customers. Die rede is, hy is heerlik saam met 'n stuk steak. En ons bierman eet die hele botel saam met sy stuk steak op. Dit is net 'n baie lekker topping, of is 'n side dish by jou medium rare steak. Een ander product wat ons baie trots is op is ons mushroom dukka. Nou, dukka is eintlik oorspronklike Egiptiese spice, so ons het die basisse resep gevat van dukka, en dit het ons eie gemaakt hier nog een bietjie extra kruie by te voeg, en ook natuurlijk mushroom poeier. Hy is heerlik as een traditionele manier, wat jy jou ciabatta en een bietjie olijf oor die dip, en dan in die nete mengsel dip, en soos een snack eet. Maar hy is ook lekker as een rap oor enige vleis, sprinkel oor groente, slaaie, enige iets, is baie lekker. Die shiitake poeier het ons ontwikkel van die gedroogde product af. Soveel mense het na ons toe gekom en gesê, hulle hou nie van die textuur van die mushroom, en dis waar die poeier maar eintlik begin het. Maar daar is soveel voordele aan die poeier. Gesondheidsfanatikuste gebruik om as 'n tee. Dit is nogal 'n acquired taste, selfs ek is nie vreeslik mal daaroor nie, maar dit is baie gesond om dit te kan drink. Jy trek hom soos gewone tee en jy gebruik die water van en jy sif hom uit. Verder reageer hy as 'n sousverdikker in breedies. Jy verdik jou sous in enige breedie, van 'n groentebreedie tot 'n vleisbreedie uit, en die wy voordeel is jy kry as jy shiitake smaak in jou kos. Dan het ons gerookte mushroom sout. Ons rook ons shiitakes oor ou wynvaat saagsels. Ons kry ons saagsels van 'n plaaslike meubelmaker. En dan rook ons die shiitakes en ons meng dit met plaaslike woestynsout. En is 'n heerlike plaasvervanger vir enige tafelsout. Dan het ons wild mushroom spice. Hy kom in die pouch, wat een bietjie groter verpakking is, die 80 gram, en dan die klein borrelkie, my bril opsit, hy is 50 gram, dis net een bietjie meer vir die huisvrou, wat een bietjie netjieser, meer vervangbare houer wil heen. Die wild mushroom spice is een fantastische spice. Jy kan hom letterlik in brooddeeg inknie, sommer jou brooddeeg wat jy by Spar koop inknie, en dan kan jy nog so'n bietjie van ons mushroom biltong vat en dit souk in water, bietjie weer rehydreer, knie dit in jou deeg en jy het 'n heerlike mushroom biltong focaccia broodjie. So, dan het ons gewone gedroog wat ons stryd verkoop, soos wat hy gedroog is, so dat jy hem kan rehydreer en gebruik in gewone disse, soos een normale mushroom. So, dit is basies ons reeks van ons mushroom producten. Elke een en naam noord tot zuid is daar een bloem in elke vrouw.